Het is lekker om weer saam met jou te wees vandag en dis my gebed dat die Here regtig deur sy gees in jou so sal werk, dat jy sy woorde sal hoor en dat dit op 'n manier in jou hart sal vestig en jou sal bly maak. Baie welkom. Ek hoop dat dit goed gaan met jou en dat jy waar jy ook al is, die Here se teenwoordigheid duidelik ervaar. Ons het gister gekyk na wanneer chaos in ons lewens heers. Vandag gaan ons 'n bietjie dink oor wat God met ons maak wanneer ons voel dat ons by die einde van die pad is. Dat daar geen hoop meer is nie. En dat daar geen uitsig is nie, dat ek geen moontlikhede meer sien nie. Maar ons gaan eers saam bid en daarna gaan ons na musiek luister, soos elke dag is daar 'n stukkie musiek wat jy of kan saam sing of kan gebruik as 'n tyd van voorbereiding en stil word. Maar kom ons bid net eers saam. Here, U weet wat in ons harte leef, U weet wat ons gedagtes besighou, U weet dat baie van ons swaar kry en bang is en wonder oor die toekoms. Ons bid dat U ons sal ontmoet waar ons ook al sit en luister. Amen. Ek groet jou in die naam van die Here, wat naby aan jou is, wat omgee vir jou en wat betrokke is by jou lewe. Kom ons luister na 'n lied of twee en daarna lees ek vir jou uit Esegiël 37.
Jesegiel 37 vanaf vers 1. Die mag van die Here het my in besit geneem en my die gees van die Here uitgebring en neergesit binnen in een laagte. Die laagte was vol bene. Die Here het my om die bene laat loop en ek het gesien daar is baie bene in die laagte en hulle is baie droog. En toe vraag ik my mens, kan daar in hierdie bene weer leven kom? En ek het geantwoord, nee, dit weet net U, Here, my God. Hy sê toe vir my, tree op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle, hoor die woord van die Here droë bene, so sê die Here my God vir hierdie bene, ek gaan gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle seënings en vleis aansit en julle oortrek met vel, en dan sal ek gees in julle gee, sodat julle kan lewe, en dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het toe as profeet opgetree soos ek beveel is, en terwyl ek dit doen, hoor ek 'n gedreun, die bene het aan mekaar toe beweeg, elkeen na die been toe wat by hom pas, terwyl ek kyk, kom daar seenings en vleis aan hulle, en word daar vel bo oorgetrek, maar daar was nog nie gees in hulle nie. En toe sê die Here vir my, praat nou as profeet met die gees, tree op as profeet mens, sê vir die gees, so sê die Here my God, kom uit die vier windstreke, blaas in hierdie dooies, en dat hulle kan lewe. Ek het as profeet opgetree en toe kom die gees in hulle en hulle lewe en gaan staan regop en daar was 'n groot menigte. Die Here het gesê, mens, al hierdie bene, stel die hele Israel voor. Hulle sê, ons bene is uitgedroog, ons het geen hoop nie, dis klaar met ons. Tree nou op as profeet en sê vir hulle, so sê die Here my God. Ek sal julle grafte oopmaak, ek sal julle laat uitkom, ek sal julle terugbring na die land Israel toe. Wanneer ek julle grafte oopmaak en julle laat uitkom, sal julle besef dat ek die Here is. Ek sal my gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe. Ek sal julle in julle land laat woon, en dan sal julle besef dat ek die Here is. Die Jode het in Babylon gesit en gehuil. Gister se teks was ook in Babylon. Toe die skepingsverhaal vir hulle vertel is, en hulle hierdie verhaal speel nog steeds daar af. Hulle huil as hulle aan Jerusalem dink. Daar was 'n paar mense wat in gebed geraak het in daardie omgewing, by die opgrawings by Nippur, het hulle 'n paar sakemanne se name gekry, wat duidelik Joodse name gehad het, byvoorbeeld Eroshma en Seuns, en hulle het daar 'n goeie besigheid gehad, hulle het geïntegreer geraak in hulle omgewing en in die nuwe kultuur en wêreld, maar die meeste van die mense het huilend en treurend gebly. Het gesê, as ek Jerusalem vergeet, laat ek my regterhand homself vergeet, laat ek my hand nie meer kan gebruik nie, is wat hulle sê. Die kinders wat daar gebore is, het van kleins af geleer, ons het net een passie, en dis om terug te gaan Jerusalem toe. Maar as 70 jaar verby gaan, dan verloor jy jou hoop. Dan vra hulle nie eers meer die vraag, where could we possibly go to, wat die vraag van die afgelope 2 dae was nie. Dan dink jy nie eers meer, dit is moontlik nie, dit kan nie meer gebeur nie. Met die Berlynse muur het almal gesê, nooit, nooit gaan hierdie muur val nie. En hierdie mense is nou al 70 jaar in hierdie land. Hulle is 'n klein minderheid, tussen 'n magtige meerderheid, en uiteindelik het dit vir hulle 'n graf geword. Hulle voel, ons het hier gesterf, ons leef miskien nog, maar ons binnenkant is dood. Hulle het gesê, hierdie plek is vir ons 'n kerkhof.
Ons het aan die einde gekom, ons kan nie hier lewe nie, ons kan nie meer nie. En nou kom Esegiel die profeet, en hy bring vir hulle 'n boodskap. Nou, hy het 'n baie gepaste naam. Esegiel beteken God is sterk. God kan enigiets. God is nie magteloos nie, hy is sterk. En hy wat hierdie naam dra is 'n interessante profeet. Hy gebruik allerlei beelde en hy het al sulke opvoeringkies. Op 'n stadium het hy 390 dae lank op 'n muur op sy sy gelê en hy het allerlei dinge wat hy doen waarmee hy iets probeer illustreer of demonstreer. Hy is so 'n soort van God se nar. Baie keer en hy vertel gelykenisse en stories en hy sien visioene en hy laat hulle droom. Hy hou die droom lewendig van die nuwe tempel en van die nuwe lewe. Maar hulle sê Esegiel, van al jou woorde en alles wat jy doen, kan niks kom nie. As jy eers in hierdie graf is waar ons is, as die water eers oor jou gegaan het, as jy eers dood is, dan kan jy nie teruggaan nie. Jy kan hoor hoe vasgekeer hulle voel. Esegiel het baie gewaarsku en hy het met hulle beklei en hy het hulle beskuldig, maar hierdie keer draai hy dit om en hy bring doodgewoon die evangelie. Hy bring doodgewoon goeie nuus en hierdie goeie nuus van Esegiel 37 is gebore uit 'n visioen. In Openbaring sien jy dat mens baie keer by 'n plek kom of in so 'n verskriklike verleentheid kom. Dat 'n preek jou nie meer kan help nie. Dat die mooiste boodskap jou nie meer help nie. Dan het jy 'n visioen nodig. En hierdie man het 'n visioen. En die visioen sien hy, in die visioen sien hy daar is 'n dal. En in hierdie dal is dit die dal is vol beenderre wat daar uitgestrooi is. En die Here sê loop om die bene. En hy loop om dit en hy kyk daarna en hy het twee indrukke. En die eerste is, daar is geweldig baie bene. En die tweede is, hierdie bene is totaal verdor. Dit lê in die oosterse son en dis opgedroog. Om te praat van beenderre beteken ons praat van iets ver ander kant die dood. Dis nie net dood nie, dit is lankal verby dood. En dan vra die Here vir hom, dink jy hierdie bene kan terugkeer na die lewe toe? Nou dit is natuurlik absurd. Dis radikaal onmoontlik. Daar kan nie so iets gebeur nie. Maar sy antwoord is vreeslik mooi. Hy sê, Here, ek sal nie weet nie, maar U weet. Wat baie mooi is in hierdie antwoord, is hoe sy onvermoë om dit te glo en sy verlange om te glo, mekaar ontmoet. En dit gebeur 'n klomp keer in die Bybel. Ons het 'n paar weke gelede het ek met jou gesels oor Petrus, as deel van ons reeks oor opstandingsstories. En toe het ons daaroor gepraat dat Petrus toe Jesus hom vra, "Het jy my lief?" Die eerste twee keer sê hy, "Ja, Here, ek het U lief." Maar die derde keer sê hy, "Here, U weet. U weet dat ek U lief het. My verlange om U lief te hê. Maar my onvermoë wat ek leer ken het, toe ek daar by die vuur gesê het, ek ken U nie. Ontmoet mekaar. Ek beroep my net nog op U." En hier doen Esegiel dit en hy doen dit op die terrein van die geloof. Sy onvermoë om nog enige iets te verwag, hy self voel eintlik nou al soos die volk. Hy het ook geen verwagting meer nie. Maar sy verlange dat daar tog nog iets moet gebeur, ontmoet mekaar. U weet of dit moontlik is. Ken jy die gevoel dat jy eintlik nie meer kan glo nie? Dat jy eintlik alle hoop verloor het? Dat jy al so lank bid en smeek vir iets om te gebeur en dit gebeur nie? En tog bly daar 'n stukkie verlange dat dit by God moontlik is. En dan kry jy die opdrag. As jy die opdragte in Esegiel lees, dan sal jy sien die een is vreemder as die ander, maar hierdie is beslis die heel vreemdste. Esegiel preek 'n bietjie. Preek vir die bene en sê vir hulle moet 'n bietjie lewe kry. En omdat Esegiel gewoond is daaraan om die nar van God te wees, doen hy dit. Hy begin vir die bene preek.
Nou, wat interessant is, is dat die Hebreeuwse tekst suggereer dat die bene nie net bene is van mense wat gesterf het nie, maar ook bene van mense wat met geweld wie se lewe gesteel is. En hulle lê as ware ook in 'n graf en in die dal van die dood. En hier in die stilte word daar nou 'n stem gehoor. En eers hoor jy net die stem. En nadat jy die stem so rukkie gehoor het, hoor jy 'n dreuning. En as jy wonder wat die dreuning is, dan sien jy dis bene wat begin beweeg. Wat liggame vorm, wat weer oortrek word om liggame te word. Maar dis liggame sonder lewe. En dan sê die Here, maar jy moet nog 'n keer preek. Jesaja is nie klaar nie, hierdie liggame het gees nodig. Soos wat ek my gees geblaas het in die mens, in die eerste mens, soos wat die gees gesweef het oor die waters. Ons het gister oor die skepingsverhaal gepraat. So moet hierdie liggame tot lewe geroep word. Dis alles deel van die visioen. En die Here sê vir hom, preek nou, en sê die gees moet kom, die lewensasem. En hy sê, van vier windrigtings kom lewensasem. En kom vul hierdie liggame en dan kom die gestaltes tot lewe. En in hierdie visioen sien Esegiel hierdie groot skare en dan moet hy dit vir Israel gaan vertel. Want die Here sê vir hom, hierdie bene, hierdie dooie bene, is Israel. Dis hulle wat sê ons lê in 'n graf. Ons kan nie opstaan nie. Daar's nie meer moontlikhede nie. Ons het al die moontlikhede ondersoek. En dis uitgeput. Ons het al die dinge wat ons kon bedink om vry te kom met ons gedoen. Ons het selfs die Sabbat hier gehou. Ons het selfs ons priesters gehou om ons geloof aan die gang te hou. Maar ons kan nie meer nie. Niks het gewerk nie. Ons is by die einde van ons krag en van die pad. Dit klink ook bekend, nie waar nie? Ek het alles gedoen wat die Here moontlik van my kan verwag. Ek het alles gedoen om my geloof te bou, om God tevrede te stel. En ek het reg geleef, maar niks het gebeur nie. Ek is by die einde van my moontlikhede. Ek het gehoor onlangs hoe 'n student vir my sê dat sy selfs gevas het. Maar dit waarna sy so verlang het, het nie gebeur nie. En dis wat die Jode sê. Die Here sê, Israel is soos hierdie beenderre. Hulle kan nie hoor nie en hulle sal jou ook nie glo nie. En Esegiel weet dit, hy het al so baie keer gepreek en hulle sal hom nie nog 'n keer glo nie. Maar dan sê God, my gees sal op hulle kom. My gees sal hulle aanraak, my gees sal hulle wakker roep, my gees sal hulle uit die groef en uit die graf haal, my gees sal hulle bring tot nuwe lewe, ek is die lewegewer. Dit wat ons gister gesien het, as die gees van God oor ons zweef, dan is daar nuwe lewe moontlik. Dit herhaal hy hier. Hierdie woorde word 'n paar keer in Esegiel gesê. God is nie bang om iets te herhaal nie. Kom ons kyk net gou na hierdie prent van Abraham Ratner, wat hierdie verhaal geskilder het. As jy so na sy prent kyk, kan jy sommer sien in watter tyd dit geskilder is. Die van julle wat prente ken, so in die 40er jare, 40er, 50er jare, die gesigte herinner baie, baie duidelik aan al die prente en foto's en beelde uit die tyd van die Holocaust. Ons weet dat baie Jode na die Holocaust hulle geloof verloor het, omdat hulle ook by die plek gekom het waar hulle gesê het, ons het nie moontlikhede meer nie. Ons is by die einde van die pad en in hierdie tyd skilder Abraham Ratner hierdie prent. En hy herinner hulle as het ware aan Esegiel. En hy sê, onthou dat Israel al by so 'n plek was, maar God het gesê, ek gaan vir julle nuwe lewe gee. En ek dink die kunstenaar wil sê, ons kom weer en weer by sulke plekke, waar dit in ons binnekant doodgaan. Maar as God se gees oor ons zweef, is die lewe moontlik. Vriende, dit is die taal van die Bybel.
Ons is skepties oor ons eie moontlikhede. Ons is skepties oor mekaar se moontlikhede. Ons voel as jy nou maar eenmal in 'n graf of 'n groef is of toegespin is in hierdie styl of in daardie gedragspatroon, dan is dit nou maar so. Jy moet jou nou maar met daai graf of groef leef of sterf. Die Bybel praat aan die ander kant van nuwe lewe, van lewe uit die dood, van nuwe geboorte, dat het is asof mense nuut gebore word. Ons het dit gesien, of ons gaan dit sien as ons oor Nikodemus praat, dat Jesus sê, dat hy sê, kan nie nuut gebore word nie, en Jesus sê, dit kan. Hy sê, dis my graf en my groef, en Jesus sê, nee, as die Gees van God oor jou waai, dan is dit moontlik. En ons lees in die Bybel hoe hy omdraai. Mens kan so vasgedraai word in jou vrees. Jy word wakker met jou vrees en jy gaan slaap met jou vrees en later vrees jy jou vrees. In die wonderlike film As It Is In Heaven, ek hoop jy ken dit en as jy dit nie ken nie, kyk het gerus in hierdie week, want dit is ter sprake hierdie week. Gaan dit oor lewe en oor dood, onder andere dit gaan ook oor drome en oor nuwe dinge. Die hoofkarakter, Daniel, is bang vir die dood, en omdat hy bang is vir die dood, is hy bang om lief te hê. Hy is bang om iets van homself te gee, maar dan kom die ander karakter, Lena, en sy sê vir hom, there is no death. Die dood is oorwin. Die lewe is sterker as die dood. Ons word hierdie week opnuut geroep uit die doodsheid in ons na die lewe. Dis wat hier gebeur. In die Bybel gaan dit oor lewe en dood, maar oor die lewe wat die dood oorwin. Jesus se gelykenisse is 'n gelykenisse van mense wat geroep word na die dood, na die lewe. Dink maar net aan die verlore seun se pa wat sê hierdie kind van my was dood, maar hy lewe weer. Die opstandingsverhale is verhale van mense wat opstaan uit die dood. Liewe vriende, Christus het in die vallei van die doodsbeendere ingegaan, maar hy het die dood oorwin. Hierdie metafoor word op sy radikaalste voorgehou, as ons dink aan Christus self wat opgestaan het uit die dood. Al die opstandingsverhale, al hierdie lewegewende verhale, is ook jou verhaal. Dis ook my verhaal. As die Gees van God oor die landskap van jou lewe waai, dan word die onverwagse dinge moontlik. Dan kan jou oë nuwe dinge sien. Kan jou hart begin klop vir iets wat jy nie geweet het nie. Kan dit gebeur waaroor jy so lank bid, waarvoor jy so lank gehoop het, en waaroor jy eintlik al jou hoop verloor het. Amen. Daar's geleentheid vir jou, vir gebed. Daar waar jy is, alleen of saam met iemand. Ons het gepraat oor ons vrese wat, of oor die vrese wat in ons leef. Praat met die Here nou oor die vrese wat in jou leef. Dalk het jy lank gesoek en gebid vir uitkomste of moontlikhede en het nog nie gebeur nie. Gee dit weer vir hom. Ons bid ook vandag vir families van mense wat as gevolg van die virus oorlede is. Ons bid weer vir alle mediese personeel, vir mense wat nou siek en bang is. As jy klaar daarvoor gebid het, ek gaan 'n paar minute daarvoor gee, dan gaan ek vir ons afsluit en dan gaan ons die seën van die Here ontvang. Here, ons dank U dat U so mooi met ons werk, dat U bereid was om self die vallei van doodsbeendere in te gaan, sodat ons die lewe in oorvloed kan ontvang. Vergewe ons vrese en klein geloof as ons in moeilike omstandighede is en dit lyk asof daar geen moontlikhede is nie. Dankie dat U dinge kan bedink wat by ons nie eers opkom nie. Amen. Die Here sal jou seën en beskerm.
Hij zal jou optel uit jouw moedeloosheid en hij zal voor jou nieuwe moontlikhede gee. Amen.